Dames en here, hartlike goeiemiddag by nog 'n regstreekse uitsending van NH Sports TV in samewerking met Nissan Holdings Pty Limited. Ek myself is Aiden Abrams en beide kante van my is die twee onderskeie voorsitters van die klubs wat hierso vandag kragte meet in die heel eerste liga wedstryd van die groot uitdag 2025 van die Sanlam Boland kompetisie. Manne, goeiemiddag. Aan my linkerkant het ons vir meneer Godfrey Gertse daarso van Seahawks Arniston en dan aan my regterkant natuurlik die voorsitter en natuurlik die direkteur van NH Sports TV, meneer Rodney Jainissan. Manne, goeiemiddag, hartlik welkom hierso aan die kant van Genadendal Rugbyveld waar ons tans is. Ek gaan begin met meneer Godfrey Gertse. Hartlik welkom in die groot uitdag. Wat is die gevoel? Wat is die vooruitsigte vir hierdie jaar? Aiden, baie baie dankie vir die geleentheid. Nissan Holdings is maar deel van ons, deel van my DNA. So ek voel eintlik toe ons hier by die hek instap en ek dink jy sal sien ons het met 'n groot getal toeskouers gekom. Het ons tuis gevoel. Tuis gevoel in die sin van dat ons by die huis is en dit is waar oor rugby gaan, dat ons moet verenig. Ek dink die gemeenskap van Caledon en Arniston het in die destydse presidentsliga nog verenig. So is vir ons 'n voorreg om in die groot uitdag te speel. Ons is opgewonde, maar ek kan vir jou sê dat ons wil nie net deelnemers wees nie, maar ons wil definitief kompeteer tot die beste van ons vermoë. En dan net ten slotte, meneer Gertse, met die opbou in julle voor seisoenwedstryde, hoe sal jy sê het julle voorberei om in te kom in die groot dag en natuurlik in julle wedstryd teen Caledon hier vandag op Genadendal? Ja, kyk, my werk was om assessering te doen om te kyk of die spelers in orde is in terme van die administratiewe gedeelte van ons en die welstand. Ek het beslis gekyk na die welstand. Wat die afrigters betref is, volgens hulle terugvoering was beslis om almal genoeg speelkans te kry om te kyk na jou diepte en natuurlik te kyk met wie gaan jy soos vandag teen Caledon, die tweede beste in die Overberg, die NH Cup kampioene. Met wie gaan jy dan nou vandag opdaag hier? So dit was maar net om te kyk na ons diepte, wedstryd fiksheid en dan natuurlik ons was 'n bietjie na die SWD toe, daarna by Riversdal Blues, net om te verenig met Riversdal Blues, want ons het nog nooit kragte gemeet of daai intervene of ja, interaksies het nog nooit so plaasgevind nie. Maar ons is baie excited en ons is baie bly dat ons vandag teen Caledon speel, alhoewel ons mos nou op Caledon sou graag wou speel. Maar ja, dis al van my kant af, Aiden. Baie baie dankie, meneer Gertse, die voorsitter van Seahawks Arniston, vir jou insette en dan geniet die wedstryd saam met ons en sterkte vir jou span hier so vandag. Ja, baie baie dankie. En dan gaan ons oorgee vir die voorsitter van Caledon Rugby Club, meneer Nissen. Meneer Nissen, nou nie by die huis nie, maar weg van die huis af by die huis op Genadendal teen Seahawks, nuweling in verjaar se kompetisie. Ja, Aiden, dit is 'n aanpassing. Dit het maar rof gegaan om te kom tot hier vandag. Ons het alles probeer om tuis te speel, maar weens omstandighede buite ons beheer, ons gemeenskappe het beperkte bronne. En cricket, rugby en sokker moet dieselfde bron gebruik. So ons het gekies om na Genadendal te kom. Ons dank Arniston dat hulle besluit het om in te stem en na hierdie dorp toe te kom. Pragtige historiese dorp en Caledon as span het baie geskiedenis in hom en ons wil vandag weer eens die geskiedenis laat weer klink. En dan net ten slotte, meneer Nissen, nuwe afrigter ook by Caledon, van die spelers wat weg is. Hoe sal jy sê gaan julle met die begin van vandag se liga seisoen hierdie wedstryd benader teen 'n baie baie opgewonde Seahawks span, soos ek gehoor het van meneer Geerts af? Ja, ons wil vir hulle sterkte sê vir hierdie A-span van ons. Ons het 'n paar spelers wat ook terloops uit is met beserings of sommige wat nie beskikbaar is vandag nie. Maar ons het 'n groot groep spelers en ons is baie opgewonde vir die wedstryd. Ons het gisteraand het ons in ons openingsdiens van die jaar het ek met hulle gepraat en gesê dat die Here gebruik altyd die wat jou nie verlaat het nie om jou toekoms te fix. So ons toekoms wat ons wil fix is, ons wil Boland wen. En die wat agtergebly het en die wat in die kring is en die wat saamwerk, dit is hulle wat die Here gaan gebruik om vir ons vorentoe te neem. So ons is opgewonde vir die jaar en ons wil graag so 'n trappie of twee verder gaan verby semifinaal. Baie baie dankie, meneer Nissan, vir u insette.